it was so lovely just to let go and to find different angles to portray a character, instead of like being told and really being strictly directed into doing it this way and that way. It reminds you like you're doing something that you love and to explore and to see what your body is capable of doing. It was very, very nice. And the whole thing of using an old play to show that actually nothing has changed, that everything is still corrupt, everything is still, you know, nothing really changed. You know, it's nice. Ek het die raad gehoor en ek bedank u vir die arbeid. Met die hulp van God sal ek die woorde oorweeg en besluit wat ek moet doen. Hier is Amia Follet. Wat is nuus? Oor as Jesus se bereine. Waar die koningin se bloed soek, het die reg om haar majesteit te mag spreek, verbeer. En as haar majesteit dit wil toestaan, sal die haar probeer vir hom. Vermoor die haar, kom lê elkaar op die blok. Hoe kan die koningin 'n veroordeelde te woord staan? My lord, u mag gaan. Ons sal 'n manier vind om die eise van reg en barmhartigheid op passende wyse te vereer. Edward Mortimer, jy toon groot vermetelheid en selfbeheersing vir jou leeftyd, my lord. Majesteit, ek is met hart en met siel aan die diens gewy. Jy het ons land se vyande leer ken. Hulle haat my met 'n onvermoeibare en onverzoenlike haat. Tot vandag toe die hemel my nog beskerm, maar die kroon rus nie veilig op my hoof nie. Solank sy lewe. Om hulle hoop te gee en hand te moedig. Oma, hier is my hand. Al wat jy hoef te doen, is om sorg dat jy nou veilig en heilig bly. Wanneer sal ek nou weer rustig kan slaap? Oh. Voor die volgende nieuwe maan, hé! Hé, Lenny! Hé! Wow, hé! Hé, oela! Hé! Waar is Hansie? Hakkie! Hakkie! Hansie se kakeltum, en die baie kakeltum, Hansie se kakeltum, en die baie om 'n paar woorde met Mortimer te wissel. Haar majesteit is al besonder goed gesit. Sy wil dat die vrou in sy geskiktheid vir die werk. Ek weet waarin sy vertroue is. Wat sê jy? Die koningin vertrou hom. Maar ek vertrou myself en my eie twee oë wat ek ook sal. Kom uit. Wat het ons so ontstel? Hulle is dan ontstel. Is jy vertroue waardig, Mortimer? Ek weet dieselfde vraag vra, Lord Lester. Jy het nou net gesê dat jy my in kry wil spreek. Geen mens versekering dat ek jy kan vertrou. Jy sal my so versekering gee van jou.
Jy het toe in twee gesit dan en jou wie van ons met die eerste blyk van vertrouwe gegeen? Wie die meeste kan verloor? Met ander woorde, jy. O nee, met ander woorde, jy. Jy is een belangrike en inverdryke edelman, wie sy enkele woord my en hom weet man die bedrag kan stoor. Wat kan ek doen hier? Mortimer, ek is almachtig in alle sake, behalwe jy is hierdie een waarin jy vraag dat ek jou moet vertrek. Want dit betreft is die swakste man in die hof en kan een enkele woord my tot geval bring. As die arme noodleister homself so kan verlaag dat hy my dit te bekend, mag ek myself miskien een bykie hoor en vir my voorbeeld stel. Die koningin stuur dit. Weet jy wat ek het gesê? Nee. Sy het jou ongetwijfeld iets gesê? Nee, ek hoort nie. Sy het gesê iets met die raaisel sal opruks, want waarlik, dit is my raaisel, hoe sy vertrouw in jou kan plaas. Verduidelik is my waarom jy so naar belang stel, hoe jy het recht gekryg om haar vertrouwe te wen. Een brief, een baie belangrike brief van haar oom. Ek het geweet dat jy jou geloof verander. Is wat my vertrouwe gekryg? Nou kom, gee my jou hand. Ek vertrouw jou. Lees. Ek het besef wat ek hier my eerste tyd verloor het. Ek het recht vertrouw vir Maria boodskap gestuur. Jy het recht gekry, want sy het een droom beoordeel word. Ek sal nie buitenstaande die was in my leven gebring word nie. Ek mag altyd gehoop op my manier te vind om haar te bevry en ek loop het nog steeds. Mag jy hier het gevind? Ek wil haar bevry. Wat sê jy? Laat my geweld opreik, ek het klaar alles so mooi beplan, ek het my seun ontvang, ek het my help van sien. Vind hulle van my? Oh, moet nie bekommer nie. Ek het al my plannetjie sonder die berome kreeg, sonder die uit. Kan jy my, en jy my, jou woord keer dat my naam nooit in julle besprekings genoem is nie? Ek kan. Waarom het die twyfel in hierdie boodskap vir jou bring? Jy gaan al my planne laat misluk met jou stuimigheid. Oh! Jou plannen, maar wat het jy doen om haar te help? As ek laag genoeg was, om die koningin sy paniekies uit te voer, Maria stoot ek een woord. Die koningin het nie veel. Sy dat op my vrug is, is Maria met u. Het jy onderneem om dit te doen? Ek het my diens aangebied, om die voet te verder gaan soek. Sy soek moet altijd soek. Het gee ons kans. Solang sy op jou wacht, sal die vonnis nie voltrek word in ons tyd. Nee, ons verloor dat! Wel het gelijk, as Lisbeth eers vir Maria ontmoet, dit kan sy nie die vonnis laat uitvoer nie. Nee, as ek jou opdracht uitvoer nie, dan gaan iemand anders die opdracht uitvoer. En jy gaan hierdie vanuit die moedige daad moet verrug. Nee, ek het een beter plan. Laat hulle een van die landgenoot bekom, soos 14 blij. Sy het ons dikwels van tevore jou vrede daar in gevolg, nee. Die koningin loop op jou, dat ek nie met Lea Heinkies na te teruggaan. Geef vir haar die versekering van my ewige liefde. Dit kan jy self doen. Ek is hier my diens aan te bied, nie om jou liefdes boodskapies rond te dra nie, man. Doe dit self. Maak dat jy wegkom, Mortimer. Alles is verlore. Verlore? Moenie nog staan en praat nie. Jy moet vlug. Maar waarom? So waar is jy daarvan geval? Gek.
Sy is dood. En Maria bestyg die troon. Dood. Sy leef, Mortimer. En ons is oor. Sy leef. Leef om braak te neem op ons. Jy moet vlug. Pad is om singel. Die noodlot jaag jy, Maria. En jy, wat ek my engel genoem het is, vir jou val van het woordelik. Vlug. Vlug en mag God jou bewaar. Waar is dat ek jou sê, Reste? Waarom lei jy om my rondsluip? Ek ken jou nie. Ek weet niks van julle moordplanne af nie. Maak dit jy wegkom! Reste! Waarom lei jy om my rondsluip? Maak dit jy wegkom! Lees wat ek sê, die moordela was daar die woordig. Wat draad dit my? Ek het die moordenaar was ook daar die woord te voor en dit aan alles. Waar? Probeer jy my nie goed in sleep af met die? Ach, God! Dit is wat ek jou sê. Alles is verloor. Wat wil jy? En die koningin te komen, so gestap na die bouwtje kruin. Wat is dit daar? Die brief, aan die koningin na sal met jou vergis, is alles wat jou vervang is onder jou. Hoe kom ons is so nie daar? Bye.